Ja, goeiedag Suid-Afrika, is oom Boom hierso. Hoorie, kom ons praat bietjie oor Orania en Kleinfontein. Wat is die mense se fucking probleem? Kan hulle nie hulle eie donderse plekkie gaan opsit en hulle eie ding doen nie? Nee, want hulle is te fucking kaksleg. Hulle wil eerder steel wat die Afrikaner opbou vir homself, vir sy God, vir sy mense. Nou wil hulle nou alles kom net sommer so vat, want hulle kan dit nie self doen nie. Maar Lemme het nou al 'n paar jaar terug het hy beloof, ja, hy gaan vir 'n skool bou, hy gaan 'n skool bou. Hoe, as hy nie nou geld het nie, hoekom het hy nie die skool gebou toe hy die WBS geld gehad het nie? So, sê julle nou vir my, wat het EFF vir sy mense gedoen in Suid-Afrika? Fuck all. Wat het die ANC vir sy mense, vir sy voters gedoen hier in Suid-Afrika? Kom ek sê jou sommer weer, fuck all. Wat doen die DA? Wow, ek het respek gekry vir daai mense. Ja? Hulle stop die belasting. Hulle stop die wet. Hulle beklei sodat almal in Suid-Afrika kan werk kry en 'n lewe en 'n toekoms wil begin. Ek sê nou vir julle, ek doen alles fucking kontant, spesiaal met die nuwe kak wat die bank nou inbring, doen ek kontant. Ek maak my stene, ek verkoop hulle kontant. Die bank en die regering, hy sien fuck all. Ek sal belasting hier in die fucking land betaal, né? As hulle my fucking dieselfde regte gee as die man langs my of daai man of daai man of daai man. Dan sal ek my kant bring vir Suid-Afrika. Maar tot en dan kan julle in julle moer vlieg, EFF, ANC, government, wie the fuck julle is. Ek het vrou en kinders en kleinkinders en dis vir wie ek sorg. Ek gaan nie vir jou fucking sorg nie. Sodat jy jou kind kan op jou fucking 10, 15 cherries kan gaan fucking Simba chips en kak koop, ha? En fucking chakalaka condoms. Nee man. 'n Land is daar vir almal. Maar by hierdie boer, by hierdie Afrikaner, sal julle fuck all kry by my nie, boer. Bye.